MK Live. Julle is terug by MK Live en ek is Herman Pretorius, die luckiest ou in TV. Hey, the shine for in die huis. Ek sal julle ouens se show gaan kyk nie om Elvis tunes te luister nie. Yeah, I love my job. Jy is die een in my drome, die een wat my dra. Okay, ons gaan nou 'n breek vat, maar bly net waar julle is. Dude, gaan kief wees.